Goed, graad 11, ek wil vandag net met julle een bietjie een videokie maak oor die behandeling van alle omtrekformules wat julle eintlik mee te doen kry, as ook een paar ondeelmatige figure se omtrekke vangplekkies en goedertjies wat mens daar sal kry. Goed, nou gaan by die eerste paarkies redelijk vinnig gaan en dan gaan ek bietjie vashak by die sirkels en die halfsirkels en die kwartsirkels en dan sal ons so aanbeweeg. Goed. Ons eerste figuur wat ek hierso geteken het is 'n vierkant, al sy sy is even lang, so dis 4 van ons selfde sy lengte, so of jy kan sê 4 × 5, ek het nou my voorboekie gemaakt, my voorboekie is rooi, 5 cm, of jy kon 4 keer 5 by mekaar getel het, vir 20 cm vir die omtrek. Goed, dan kry ons 'n reghoek, en ek het so met my breedte 5 en my lengte 8 gemaakt. Nou, daar is 2 maniere wat jy dit kan skryf, is 2 lengtes plus 2 breedtes, of dis 2 maal lengte plus breedte. En al 2 van hierdie, so jy sien, werk op die selfde uit, as jy die 8 en die 5 in vervang, daar so het jy net eers elke keer apart met 2 gemaal, en hier so het jy dit en dit dan by mekaar getel, en hier so het jy al 2 saam getel, en dit dan net 1 keer met 2 gemaal. Al 2 is korrek, maak jy ook wat sien in jy gebruik nie. Goed, en dan 'n driehoek is, ek maak aanvaar nou dat dit nie 'n gelykbenig of gelyksydige driehoek is nie, maar ek het elke sy sy eie lengte gee, sy 1, sy 2, sy 3, en ons het net al 3 by mekaar getel. Goed, want omtrek beteken mos om, as jy nou sou omlyn, wat gaan om? Om ietsie, as ons moet dink, wat is die omtrek van die skool, dan sal ons dink aan hoe lang is die heining wat al die pad om die skool is. Ok, as ons gaan op oppervlakte, dit is die grasperk. So as jy moet kyk na die omtrek van 'n rugbyveld, is dit die buitelyne van die rugbyveld, hoe ver moet die mannetjie loop om die lyne om die rugbyveld te verf, en as ons praat van die oppervlakte, is dit die grasperk van die hele rugbyveld. Goed, ons sal nog by oppervlakte uitkom. Goed, dan bring het ons by die omtrek van 'n sirkel, en hy is so even snaaks, maar dit is 2 pi r, waarvan pi is die waarde van 3,142. Gewoonlik in die vraestel gee hulle vir jou die waarde van pi wat hulle vir jou wil hê hulle moet gebruik. Pi kan ook 22/7 wees. Hulle rondom partykeer af net tot 3,14. Gebruik maar die waarde wat hulle vir jou, sodra jy 'n sirkel het, gebruik die waarde van pi wat hulle vir jou gee, want dit is hoe hulle die memo gaan opstel en die merkers gaan natuurlik bietjie vriendeliker en lekkerder kan merk. Goed, hierso het ek vir my die radius van 7 gemaak, so ek vervang uit 3,142 by pi in, en daai by 7 en het geef my 43,99 cm om die sirkel. Goed, soms vangplekke hierso, soms gee hulle vir jou die deursnee, so hulle sal dalk vir jou sê, hier is 'n sirkel, sy deursnee is 14, dan moet jy pas op om die 14 in te vervang by die radius nie, want die radius is van die middelpunt tot by die kant van die sirkel. Hy kan in enige rigting wees, daai lengte van die radius is mos altyd ewe lank. Goed, so as die deursnee van hierdie kant, rand van die sirkel tot by die middelpunt gaan, en hy gaan van daai middelpunt op by die rand, is hulle 2 streepies mos gelyk. So as hulle vir die deursnee gee van 14, dan sal jy natuurlik 'n deel deur 2 om die radius te kry van 7. Goed, dis net 'n vangplekkie wat hulle baie keer daar doen. Goed, en nou kom ek by bietjie meer komplekse deeltjie wat ons na gaan kyk, en dit is na halwe sirkels en kwart sirkels. Ons gaan nou net eers na die halwe sirkels kyk. Hulle hou daarvan om die halwe sirkels of jy so te gee, en dan trek hulle soliede lyn hier. So as hier 'n soliede lyn is, dan, en dit is die totaliteit van die prentjie, hy is nie aangeheg aan iets of iets van die aard nie, dan moet jy gewoonlik die deursnee saamtel. Want as ek vir jou die omtrek van hierdie figuur vra, dan wil ek weer die soliede lyntjies al die pad gaan van daar, en dan moet ek nog terug gaan, dan sak eers om die figuur. Goed, so vir daardie rede, en jy hoef nie al die formules apart te gaan leer nie. Jy kan dit gaan uitfigure vanaf die gewone sirkel formule. Goed,
So, die gewone omtrek van 'n sirkel is 2 pi r, en 'n halfte van dit beteken ek gaan deel dit deur 2. Nou, baie van die plekke hou daarvan, of van die handboeke hou daarvan, om reeds hierdie 2 is uit te kanselleer, en sê hulle, dit is dan net, die omtrek van 'n halwe sirkel is net pi mal r. Goed, en die rede hoekom ek die deursnee bytel, is omdat hierdie figuur toegemaak is met die deursnee. So ek het dan nou hierso net pi mal r in vervang, en ek het die 14 van die deursnee gaan bytel, want hierso is my radius 7, so daai kant moet ook 7 wees, in totaliteit is my hele deursnee 14. Goed, ek verkies eintlik gewoonlik, omrede my brein nie baie formules wil gaan leer nie, en ek is bang ek gebruik daar op die verkeerde plek, manipuleer my brein gewoonlik die formule binne in 'n sommetjie, so ek sal gewoonlik eers die omtrek van 'n sirkel gaan uitwerk, dan dit gaan deel deur 2, dan gee dit vir my dit, en dan tel ek die deursnee van 14 by, kry dieselfde antwoord, al 2 is korrek. Hierso het ek net vir julle gewys, hoe kry ek deursnee, is 2 keer my radius. Goed, by sirkel, halwe sirkel nummer 2, het hulle nie vir jou een solide lijn hierso nie, hulle het een stippe lijntjie gegee. Nou, baie keer vra hulle hierdie figuurtjie net soos hy is, en somtyds like hulle om die volgende te doen, hulle sit baie keer om so hierso aan 'n ander figuurtjie dalk so, en dan gewoonlik, as hulle vir jou vra vir die omtrek van hierdie figuur, hier is nie om die figuur nie, dit is deur die figuur, dan sou jy net die halwe sirkel uitgewerk het, nie die deursnee bygetel het nie, daai lengte en daai lengte daar bygetel het. Goed, so, sodra 'n deeltjie binne 'n figuur is, soos daai, en hulle wil die omtrek van die hele figuur hê, dan sal jy nie hierdie gaan bytel nie. Tensy hulle vir jou sê, hierdie is 'n skoolsaal, en hierdie is die verhoog, meet die of bereken die omtrek van die verhoog, dan sal jy daai tel by daai tel. Maar jy moet nou gaan kyk maar wat hulle vra. Goed, maar soos ek sê, as hulle net hierdie deeltjie vir jou so gesê het, dan het jy nie nodig om daai deursnee by te getel het nie. Goed. Ek wil nou net hierso gou-gou daai weer wegvat. Goed. Nou, hoe hy dan nou lyk, is hy is nou eintlik eenvoudiger as wat die boonste deeltjie is, wat hierso is. Hulle sal dan nou hierso hê, net die omtrek van 'n sirkel en hom deel deur 2, of weer 'n keer soos daai kant, eers uitwerk die formule, net soos wat hy sou wees met 'n volle sirkel, en dan die antwoord gaan deel deur 2. Goed, selfde tipe konsep by kwartsirkels. Hierso het ons, excuse, ek wil net so kleiner maak. Goed, hierso het ek het nou net vir jou hierso 'n sirkeltjie gesit hieronder, wat ek dan nou wit gelos het sonder 'n randjie. Net dat jy kan sien, die is nou eintlik 'n kwart sirkel. Goed, weer eens kan hulle vir jou die kwart sirkel gee met hierdie soliede lijntjies hier, en ander kere gee hulle hom met so stippe lijntjie. En hierso is die stippelijntjies nie ingesluit nie, en by die blauwe is hy ingesluit. Goed, nou wat is hierdie eintlik? As hierdie radius hierso is, dan is daai ook 'n radius daar. Hierso het ek die gewone oppervlakte van 'n sirkel, 2 pi r, en omdat dit 'n kwart van hom is, gaan deel ek hom deur 4, dis 'n vierde van 'n stukkie van hierdie sirkel. En ek gaan tel by 2 radiusse. En hierdie is ook 'n radius, want dit is ook van die middelpunt na die kant toe. Enige meting van die middelpunt van die sirkel na die kant is die radius se lengte. Goed, so ek het hierso 2 maal 7 vir die 14, 7 en nog 'n 7 nê. En hierso het ek gekry, hierdie werk uit op daai getal. En as jy hom moes afrond het tot 2 desimale plekke, dan daai 9 verander en daai 9 verander en dan het dit 11 gemaak. En dis kom ek sommer met die 11 gewerk het hier. Ek het my is gelyk om kies so bykie wiggly gemaakt, soos 'n afrondingsteking, en ek tel dan die 14 by, en het geef my 24 centimeter. Goed, en dan hierso het ek dan nou, goed, hier het ek weer net die omtrek van 'n sirkel, en ek deel om deur 4, en dit geef my daai getal, wat ek afrond na 11 centimeter. Let op, ek tel nie hier daai 2 radiusse by nie, want dit is stippelijntjies, en die stippelijntjies beteken dat
dit nie ingesluit is in hierdie figuur wat hulle wil hê jy moet uitwerk nie. Goed, nou net om vinnig te praat deur 'n paar goedertjies wat hulle ook daarvan hou om te vra. Hulle hou daarvan om 'n volle lengte van bo na onder te sit en dan vir jou 'n waarde uit te los soos daai of 'n waarde uit te los soos hierdie. Hierso het hulle vir jou gesê van bo tot onder is 4 meter, maar jy weet van daai punt tot daai punt is 3 meter. Nou aanvaar ons dat hierdie is reguit parallelle lyne. Met ander woorde, hierdie deeltjie gaan die oorblywende deeltjie wees. Hierdie streepie en daai streepie daar gaan die oorblywende deeltjie van hierdie 4 meter wees. Nou as dit 3 meter tot en met daar was, dan beteken dit dat B1 sal wees omrede jy daai lengte van dit sou aftrek om die oorblywende lengte te kry. Hierso het ons 8 meter en ons kan die 1 meter en die 1 meter gaan aftrek en dan weet ons dat hierdie punt van daar tot daar die oorblywende deel van die 8 meter sal wees, wat vir ons dan dieselfde waarde van A sal gee. En byvoorbeeld, dit gaan dan nou 6 meter wees, omdat ek 1 en 1 gaan aftrek. So hulle hou daarvan om 'n sekere waardes uit te los. Hier is ons nog so 'n voorbeeldjie van dit. Goed, by al twee van hierdie het hulle hierdie sylente uitgelos. Hulle het nie vir jou gesê om hom te bereken nie. Hulle het daai enetjie uitgelos. Nou die omtrek van hierdie figuur sal jy basies net al hierdie deeltjies bymekaar gaan tel tot jy weer by die beginpunt kom. Nou ons het nie daai sy nie, ons het nie daai sy nie, ons het nie daai sy nie. Maar dit beteken nie ons is verlore nie. Ons kan hierdie sy vat en daai deeltjie gaan aftrek om hierdie deel te kry. Ons kan ook sien dat hierdie deeltjie en daai deeltjie gelyk is, so daai gaan dan ook 2 meter wees. En ek onthou daai lang sy vat en al hierdie kort deeltjies gaan aftrek om hierdie ontbrekende deeltjie daar te kry. So hou mens nou maar aan om te gaan kyk hoe mens hierdie ontbrekende deeltjies kon kry. Van die mense sê met hierdie enetjie sodra daar so 'n blokkie uitgesny is, dan kan jy hierdie lengte en daai lengte net totaal gaan bytel. Maar as jy gemakkeliker voel om liewer seker te maak jy gaan om die hele figuur, dan is dit ook reg. Goed, ons moet net pas op daarvoor, partykeer omrede mens met oppervlaktes wat nou wel kom, maar jy het daarom in die verlede te doen gekry, dan verdeel die mense hierdie figure in hierdie snaakse figuur in figure wat hulle ken. En hier is 'n reghoek dan en hierdie deeltjie daar is 'n reghoek en daar is 'n reghoek en hierdie deeltjie is 'n reghoek. Goed, maar dan moet jy pas op om nie hierdie binne stippe lyntjies wat jy dan nou hierso sou trek om daai figure vir jouself te maak. Buite tel ook vir die omtrek nie. Sodat want jy dit nou eintlik self vir jou ingetrek om nou die figuur te doen. Maar by oppervlakte werk daai uitstekend. Ek noem dit nou maar net van die selfoute wat ek gesien het wat al gemaak is. Goed, so dit is hoe hulle ontbrekende deeltjies uitlaat. En dan net 'n laaste dingetjie wat ek wou gesê het is, hulle hou daarvan om figure langs mekaar te sit. Byvoorbeeld soos volg. Byvoorbeeld hierso sien jy hierso 'n stippelyn. Goed. En hier sal ons ook sien is eintlik in die binnenkant van die figuur en hulle het hom nie nou daar stippelyn gemaak nie. Maar die figuur en daai figuur is redelik dieselfde. Maar hier is hy nie 'n stippelyn nie en daar is hy 'n stippelyn. Moenie daai vat as hulle vir jou vra werk die omtrek van die figuur en hulle het nou daar 'n soliede lyn gemaak. Want in my voorbeeld het ek gesê hulle wys 'n stippelyn as hy nie ingesluit moet wees nie, maar dit is as 'n halwe sirkel apart gegee word. Hulle wil hê jy moet tog die insig toon dat as 'n streep binne die figuur voorkom, dat jy nie noodwendig hom sou saamtel tensy hulle gevra het vir uitdruklik jy wil net hierdie deeltjie so omtrek hê nie. Goed. Weereens, hy gee hulle nie vir ons die deursnee nie. Hulle gee nie die deursnee van die sirkel nie, maar hulle gee wel vir ons hierso 6 meter en hierdie deeltjie is 2 meter. Dan kan ons aanvaar dat hierdie B hierdie deeltjie van die reghoek, die oorblywende deeltjie van hierdie 6 meter gaan wees, as ek hierdie 2 afgetrek het, wat dan vir my 4 gee. Goed, met ander woorde, as hierdie sylente van die reghoek 4 is, dan gaan daai kant ook 4 wees,
en dit sal dan my deursnee wees. Maar onthou, jy gebruik nie jou deursnee noodwendig met die omtrek van 'n sirkel nie, jy gebruik jou radius. Daar is nog iets wat ek het voorbij gelas het, ek sal dit op gaan skryf ook by die formules. Somtijds vat hulle die omtrek van 'n volle sirkel, en ek verkies nie altyd hierdie formule nie, as jy nou gesê het, was 2 pi r. Nou wat is 2 maal jou radius? Al hierdie 3 is ons met saamgemaal, is jou deursnee. 2 maal jou radius is jou deursnee, en sommige formules hou daarvan om te sê, dis pi maal jou deursnee, of deursnee maal pi. Goed, maar dit gee vir ons dan partykeer 'n probleem, as dit kom by 'n halwe sirkel of 'n kwart sirkel, dan moet jy onthou om die deursnee te gebruik, ek weet nie, het voel vir my asof daai bietjie partykeer van die leerders die mekaar maak. As jy dit suksesvol kan gebruik, is dit 100%, jy is welkom om dit te gebruik, dit gaan vir jou die regte antwoord gee. Met 'n volle sirkel, dan kan jy nou nie die 2 is gaan uitkanseleer en gesê, dit is nie pi maal r met 'n halwe sirkel, soos wat ek met die formules nou verduidelik het nie. Goed, so ek sal daai gaan bylas by die formules vir ons skyfies wat ons vir julle opsit ook, maar soos ek sê, wat ook 'n metode jy doen, wat vir jou maklikste voel en werk, is reg, solank jy dit net korrek gebruik. Goed, dit is nou maar paar vangplekkies wat hulle daarvan hou om te vra, of hoe hulle toets, hoe goed jou kennis oor die onderwerp is. Goed, maar dit is nou waar ek julle gaan laat. As daar enige is van iets van hierdie formules of verduideliking is, wat julle nie so lekker seker oor is nie, of nog vragies oor het, asseblief vra vir ons op WhatsApp of op MS Teams, ons wil graag julle help. En as julle dalk vashak met die huiswerkies met dit, vra ons gerus. Ek, ja, goed.